Ons hoef ek kyk nie hier so. En moenie, maar jy moet self moet judge nie, maar het vir hy groot en loge lyf nie. Kan hy beweeg? Yes, was a massive thing. Goeie ouwers. Oom moet vir my hierdie foto's aanstuur. Ek moet hulle beweeg kry. Ja, ek was lang klaar, sê jy. Dit is allemaal mooi, hè, Christus. Dit is baie mooi. Dit is iets wat jy nooit in jou leven weer sal sien. Nee, jy is maar so groot slang. Ja, hy is groot. Ja, so, hy is omtrent so. Ja. Ek het een video van hom waar hy een van my kudu kalfies inslik. Goeie, ja. Die eindste een. Ek weet nou nie, maar sê ek hom. Video. Ek het een video, ja. Ja, maar maak hom nou een video van hierdie. Ek maak een video van hierdie. Ja, yes, dit is allemaal mooi. Ja. Gaan dit is een meneer, hè? Dit is een groot meneer. Yes, maar hierdie ene keer is niet zo. Hoe maak hulle die gaten? So? Nee, dit is ander, ander dieren wat die gaten maak. Ek vak gaten. Dat is diep. Hoe maak het? Blaas het. Ek sien dat hy ook nie so opkrul, dan moet jy nie te nabij gaan. Jy sê, ek moet hy goed boom kry, asjeblief.